My vriende, u het sekerlik al baie gehoor dat mense praat van wat is God se droom vir jou? Wat is God se plan vir jou? God het net een plan vir jou, my vriende, en dit is dat julle sal huis toe kom, dat julle voluit aan hom sal behoort. Dis God se droom vir jou, is dat jy jou sal bekeer, dat jy jou lewe sal verander en dat jy sal terugkom huis toe. Dis God se doel. En as mens Lukas 15 vers 7 lees, dan sê die Jesus daar, die hele heelal sing van vreugde oor een sondaar wat hom bekeer. Die Here is so geïnteresseerd dat mense na hom toe moet kom, dat die hele heelal is bly oor een mens wat hom bekeer. Alles in die Bybel lei daartoe dat God die mens wil red. God hou nie daarvan dat mense verlore gaan nie. Dis nie sy plan nie. Sy plan is dat mense gered word, dat hulle bekeer, dat hulle hulle lewenswyse verander en dat hulle terugdraai na hom toe. Maak nie saak hoe sondig jy was nie, maak nie saak hoe ver verkeerd jou lewe geloop het nie. In Jeremia 36 lees ons van 'n koning wat die woorde van die Here verbrand het. Ja, jy kan dit amper nie glo nie, maar kyk na Jeremia 36 vers 23 en daar so staan dit duidelik: sodra jy hierdie 3 of 4 velle gelees het, het die koning dit met 'n skrywersmes stukkend gesny en in die vuur op die kolebak gegooi, totdat die hele boekrol vernietig is in die vuur op die kolebak. Niemand, die koning en al sy dienaars wat al die woorde gehoor het, het nie gebewe of hulle klere geskeur nie. Nie een van hulle het tot bekering gekom nie. Maar die Here het hierdie boek weer laat skryf. Nadat Jeremia hierdie profesie geskryf het en die koning die hele boek verbrand het, het hy dit weer gaan neerskryf, sodat sy woorde weer kan terugkom, sodat sy woorde weer 'n impak kan maak, ook op hierdie koning wat dit verbrand het. So is die Here se hart. Mens sal amper dink as 'n koning die woord van die Here so verbrand en so minag, dat die Here hom dadelik sal straf, en die Here het nie. Die Here het hom nie dadelik gestraf nie. Die Here het hom kanse gegee, en so maak die Here met ons ook. Hy gee vir ons altyd meer en meer en meer kanse om ons lewe reg te kry, want hy wil nie ons moet verlore gaan nie. So wat is die Here se wil en droom vir jou, is dat jy sal huis toe kom, dat jy jou lewe sal in plek kry, dat jy jou lewe sal verander, dat jy tot bekering sal kom, dat jy berou sal hê oor jou sonde. Dis wat die Here wil hê, vriende. Hy wil net sy kinders terug hê by hom. As mens maar net die verlore seun ook kyk, nee, hoe bly was die vader om sy verlore seun terug te kry. So is dit ook nog steeds met die Here. So die Here steek konstant sy hand na jou toe uit en verlang dat jy huis toe sal kom. Verlang dat jy sal verander. En hopelik sal dit ook met jou gebeur. En die Here gee nooit moed op nie, word nooit moeg nie. So is God se genade vir ons. Wat 'n wonderlike eer en 'n voorreg om so God te aanbid. Hemelse Vader, help vir ons om altyd te onthou dat ons ons lewens na U toe moet draai. Maak nie saak wat die omstandighede is nie, want dit is wat U wil hê en dit is wat vir die wêreld vreugde gee en vir die hele heelal vreugde gee. Aan U kom die eer toe tot in alle ewigheid. Amen.